self, daar is nou twee families, wat sonder een seun gaan sit, een klein seun, een boetie. So, dit draak jou wel, jy sorteer het maar op jou eie manier uit, jy laat van jou eie, op jou eie manier jou emoties ontsla raak. Vir Rudy en die ander, wat vir 1.5 uur lang hard gewerk het, om die jongmans lewe te red, sê ons dankie. Ons besef ook, dat dit nie die laaste toneel is, wat op so wyse gaan eindig nie. As jy vandag voorbij een ongelukstoneel ry, besef dat daar besig is om lewens gered te word. Wees bedagsam, verminder spoed, help daar die mense, sodat hulle hulle tyd optimaal kan benut. Jy sien daar die ongeluktoneel vir 5 minute en jy gaan voorbij en jy dink vir ure daaraan. Hierdie personeel werk elke dag daarmee. Dit is deel van hulle lewens. Hulle moet hulle self help om dit te verwerk. Hulle is heel dag aan trauma blootgestel, hulle sien emotionele pijn en hartseer. Dink aan hierdie mense, help hulle, dra hulle op in jou gebede, vra die Here om hulle by te staan. Hulle is daar om julle lewens te red, om dinge vir julle makkeliker te maak. Julle as die publiek is hulle steunpilaar, ondersteun hulle. Die Beskermers met trots aangebied deur Celsie. Celsie en Kijknet bied aan 'n opwindende kijkerscompetitie net hier op die Beskermers. Jy kan moontlik vanaand 'n prys ter waarde van R1000 wen deur hierdie maklike vraag te beantwoord. Wie is die borg van die Beskermers op Kijknet? Skakel nou die volgende nommer met jou antwoord. 084-190-1010. Die Beskermers word met trots aangebied deur Celsie. Hierdie week op die Beskermers, 'n noodvlug red 'n man se lewe. Ons werk saam met paramedici in Ekurhuleni tydens verskeie tonele en Ekko 1 vlieg Nigel toe. Reddingsaksie hier op die Beskermers. Een paar weke gelede het ons die verhaal van een klein hondjie wat uit een verlate mynskag gered is uitgesaai. Obviously het hy, is al vir een rukkie daar so, lekker sy voorste pootjie gebreek is, maar hy het nog steeds die effort gemaakt om nader aan my te stap. Want obviously is het een vriendelike gezicht en het mense gehoor skree, maar nie weet waar het vandaan kom nie. En ja, het maak mense hart baie baie blij. Het op die einde van die dag oordentlik gezond lyk tot sover. Die hondjie, wat albei sy voorbene gebreek het tydens die voorval, is deur paramedicus Craig Barwise uit die gat bevry, nadat iemand hom daarin gegooi het om van hom ontsla te raak. Personeel het die hondjie aangeneem en hom Evac genoem. Evac het sommer vinnig in sy nuwe omgewing aangepas en binne dae het hy sy gebied afgebaken. Maar hoe gaan dit deesdae met Evac? Ons het vir hom gaan kuier en het blyk vir ons heel duidelik dat hy omtrent heeltemal van sy ervaring herstel het. Paramedicus Santi is nou Evac se beste vriendin en sy is al te gretig om na die hondjie se welsyn om te sien. Verder sal hy nie toelaat dat enige iemand naby Santi kom nie,
selfs nie verkry wat sy lewe gewaag het om Iwek uit die gat te bevry nie. Ons moes toe aan die werk spring nadat 'n oproep ontvang is van 'n hartpasiënt op 'n noodvlug van Bethlehem. Ons het 'n oproep ontvang om 'n pasiënt te gaan haal by Grand Central Lughawe wat 'n hartaanval gehad het in Bloemfontein. Hy is gedeur en geïntubeer en afgebring Johannesburg toe. 'N half uur later het die Piper Seneca op Grand Central Lughawe geland, waar Craig en ander paramedici die vlug ingewag het. Hoe weet hulle wat om te verwag van so 'n situasie? Voor ons by die lughawe aankom, bel ek gewoonlik en ek vind presies uit wat fout is met die pasiënt en wat sy medikasies en wat sy mediese hulp hy gehad het en gekry het. Dan vergelyk ek dit, sodra ek by die lughawe kom, vergelyk ek dit met wat die paramedici wat hom behandel het vir my vertel. En ek kyk daarin en dit help my ook om beplanning te doen vir wat se behandeling ek moet gee sodra hy my ambulans in oorgehandig word aan my. Een paar van die probleme kan ontstaan as die pasiënt kan in 'n hartritme ingaan wat vitaal kan wees. En ek moet voorsorgmaatreëls tref dat ek gereed is vir dit. Die pasiënt is al reeds geïntubeer, so daai probleem is opgelos vir my. Maar as sodra as byvoorbeeld die hart gaan staan of iets van die aard, moet ek gereed wees om CPR te kan toepas. Of as ek enigstens ander hartritmes ontwikkel, moet ek gereed wees om dit te kan behandel met die nodige medikasie. Die span moes gou maak om die pasiënt oor te plaas in hulle ambulans, aangesien 'n mediese span op hulle gewag het by 'n hospitaal in Johannesburg. Vliegoperasies by die lughawe het voortgeduur, terwyl die span op die landingsterrein met die pasiënt se oorhandiging besig was. Ons wou uitvind hoe dikwels dit gebeur dat hulle 'n pasiënt op so 'n wyse moet afvoer hospitaal toe. Ons doen hierdie oproepe nogal dikwels en ons kry baie oproepe om pasiënte van die lughawens af na private hospitale te vervoer in en om Johannesburg omgewing. Die area is nogal wel bekend vir hulle kardioloë en wat die pasiënte kan behandel en spesiale behandeling kan gee. Ons kry nogal dikwels oproepe van reg oor die hele Afrika waar die pasiënte ingevlieg word alre na Johannesburg lughawe toe of na die kleiner lughawes om in soos byvoorbeeld Grand Central of Randse lughawe om pasiënte vervoer van daar af. Johannesburg is basies geklassifiseer as een van die beste areas om 'n pasiënt te bring vir kardioloogprobleme. Die span het vinnig en doeltreffend gewerk om die pasiënt oor te plaas in hulle ambulans. Daar is geweldig baie toerusting soos drips, hartmonitors, suurstof en ander apparaat wat gelyk saam met die pasiënt gekarwei moet word en alles moet op sy plek gebere word. Tydens 'n noodsituasie is daar nooit tyd om rond te soek vir apparaat nie en alles wat benodig word moet byderhand wees. Craig het die hospitaal gekontak en hulle ingelig dat hy die pasiënt oorgeneem het van die vlug mediese span. Hy het belangrike mediese inligting aan dokters verskaf, waarna hy sy span instruksies gegee het om te ry met die pasiënt. Hierdie Vrydag aand het dinge sommer vroeg al begin draai en Craig was van mening dat dit 'n besige aand sou wees. Hy was reg. Binne 'n halfuur het ons 'n berig ontvang van 'n motorongeluk op die R24. Okay, ons het 'n afgekom op 'n ongeluk waar daar twee voertuie betrokke was. Die eensittende van die bakkie, die voorste voertuig, het gekla was 'n ou dame en sy het gekla van nekbeserings en rugbeserings of pyn altans in daai area. Sowel as van haar sleutelbeen wat 'n moontlike fraktuur gehad het. Craig het besluit om paramediese studente die kans te gun om waardevolle ervaring op die toneel te kry. Daar's net een manier om daar's 'n paar maniere om so stel wat 'n mens opleiding kan ontvang. En een van die maniere is basies om te kyk of om die kans gegun te word om 'n toneel te beman of te hardloop en in beheer te wees van daai toneel as daar 'n senior persoon al reeds op toneel is. Hy neem verantwoordelikheid basies vir die studente om hulle praktiese ervaring op te bou. Die studente het goed saamgewerk en die pasiënt is binne die bestek van 15 minute gestabiliseer en op 'n draagbaar geplaas vir die rit hospitaal toe. Dit was vir ons 'n riem onder die hart om te kan sien hoe die jong mense onder leiding van Craig soos een man saamgewerk het op die toneel. Ek het teruggestaan en ons het 'n hele paar paramedici studente daar gehad. Dit is van BAK vlak af wat die basiese ambulans is reg op tot by die derde jaar se nasionale diploma studente. Wat ek 'n kans gegee het, ek het teruggestaan en hom 'n kans gegee om met toneel te hardloop en te gaan daarvan en later aan na die einde van die oproep sit ek gewoonlik en dan doen ek 'n evaluerings vorm vir hulle of ek vertel hulle wat ek gesien het wat fout was en wat reg was en ek gee hulle kritiek daaroor.
Gelukkig kon Craig net die studentenprijs voor die behandeling wat hulle die patiënt gebied het. Ons het die patiënt se man Andries gevra wat hy van die mediese span se optrede gedink het. Dis baie goed en baie behulpzaam en baie effektief. Op pad hospitaal te het ons die hospitaal in kennis gesteld dat ons wel op pad was en wat die beserings van die patiënt was. Die dokter het ons ingewacht by die ongevallen soos ons ingestap het en ek het weer eens teruggestaan en my studenten kans gegee om te oorhandig. Dit is die fynere details van paramedicus wees om oor te handig aan die dokter en precies te vertel wat hy gedoen het met die patiënt. Dit het vir ons gelyk of die studenten heel goed gevaar het met die mediese oorhandiging. Maar wat was Craig se opsomming? As ons in acht neem op wat se vlak van hulle opleiding hulle nou is, doen hulle baie, baie goed. En die prognose van die dame toe sy oorgaanig in die hospitaal was stabiel geweest en ek dink sy sou baie goed vaar. Terwyl die studente nog besig was, het 'n gesin by ongevalle ingestap. 'N Pa het sy Rottweiler hond probeer 'n drukkie gee, toe die dier op hom gedraai het en hom lelik in die gesig gebyt het. Craig het besluit om te gaan kyk of hy kon help. Maar dit het vir hom vinnig duidelik geword dat die man 'n plastiese chirurg sou benodig. Dit was 'n ernstige wond en die man sou 'n operasie moes deurmaak om die bytwonde te herstel. En so het die aand stil geëindig vir Beeskof. Maar hulle sou die volgende dag 'n dramatiese skiettoneel bywoon. 'N Veiligheidswag is ernstig gewond nadat hy tydens 'n rooftog deur rowers geskiet is. Ons is uitgeroep deur Chubb Sekuriteitsmaatskappy om een van hulle wagte te kom kyk wat geskiet is gedurende 'n rooftog. Ons het afgekom op toe ons by die toneel afgery gekom het, was daar al reeds baie sekuriteitsmense daar gewees, sowel as SAP. Daar het 'n hengse klomp mense bymekaar gekom, bystanders wat aangestaan en gekyk het na die hele toneel. Toe ek die toneel benader het, het agtergekom daar's 'n wag wat op die grond lê wat deur die kop geskiet is. En dadelik het ons begin met ons protokol waarvan dit begin met ons moet dadelik seker maak dat die area veilig was vir ons. Ons het polisie gekry om die mense weg te vat van om ons, sodat ons 'n area het om te werk. Die bystanders wat probeer help het ons een kant toe geskuif en my mense het gehelp oorneem. Ons het dadelik begin check vir asemhaling en daar was geen gewees nie. Ek het toe besluit om die pasiënt te intubeer. En KPR het dadelik daarna al begin. Die IV-lyne of die vloeistoflyne is opgesit en ek het 'n bietjie gesukkel in die begin met die arm van die pasiënt heeltemal uitgebloei deur sy kopwonde en dit veroorsaak dat die bloedvate heeltemal toetrek en jy sukkel om 'n drip op te sit. Die twee rowers was helder oordag besig om die winkelsentrum te beroof toe hulle op heterdaad betrap is. Nadat hulle die wag noodlottig gewond het toe hulle probeer wegkom het, het lede van die publiek hulle gearresteer, waarna hulle erg deur die skare om hulle aangerand is. Bystanders het ons vertel dat hulle moeg is vir misdaad en misdadigers. Om die pasiënt se toe so uitgebloei het, ons gesukkel om IV-lyne op te kry, toe besluit ek om vir die external jugular te gaan, wat in die nek is, en dit het toe ingegaan en ons begin medikasie toedien om die pasiënt aan die gang te kry. Ons moes atropine en adrenaline toedien om die hart weer aan die gang te kry, wat die pasiënt uitgebloei. Ons het baie vloeistof ingejaag ook, soveel as ons kon, om die pasiënt se bloeddruk op te kry, sodat ons weer eens suurstof na die brein toe kan verbeter, die sirkulasie toe kan verbeter. Gedurende die hele storie het daar baie mense geskree en gepraat en lawaai gemaak. Ons het ook 'n geval of twee gehad waar hulle die gevangenes hard bygekom het en aangerand het. Dit is ongelukkig goeders waarmee ons elke dag moet saamlewe, is dat nie almal van die mense is georiënteerd in die rede ons weet waar ons sê jy is onskuldig tot jy skuldig bevind is nie. Die mense het gesien wat hierdie ouens gedoen het en hulle neem aan dat die ouens is al klaar skuldig bevind want hulle het dit sien gebeur en dit is 'n bietjie moeilik vir ons baie keer, veral wanneer ons sien hoe hulle geskop en geslaan word. En ons weet dat ek is opgelei om lewens te red en nie om skade of meer skade aan mense te verrig nie. Op daai toneel het ons nogal baie vlek gekry, as jy het soveel stel, want ons het dadelik na die skietvoorval sy ook toe gegaan en nie na een van die twee gevangenisse gekyk nie, al is hulle ook al relatief sleg aangerand. Maar op baie stadium was hulle in minder gevaar as wat die patiënt was wat geskiet was.
Die dooie wag se makker kon glad nie die toneel verwerk nie. Hy kon nie glo wat met sy maat gebeur het nie. Hulle het maar net hulle werk gedoen en nou lê sy vriend doodgeskiet. Maar sulke tonele gebeur daagliks reg oor ons land en het is nooit vir iemand makkelijk om te verwerk nie. Ja, ongelukkig was hy een van die nie gelukkige patiënte wat ons behandel het nie. Sy hoofbeserings was te erg gewees. Dit lyk of hy een skedelfraktuur, een basis van die skedelfraktuur gehad het. Daar was ook brein matter wat in sy mond gelê het, sowel as op die grond onder die kombers wat ons toegegooi het, so dat ons gewoon behandel het. Na die tyd het ons maar besluit, het, een mens voel alwees nie baie goed as dit gebeur, as een van jou patiënte dit nie maak nie. Maar dit hang nie van my af of hy dit maak of nie. Ek probeer obviously my beste met al my patiënte, maar baie keer is hulle beserings net so erg dat dit maak saak wat ons doen nie. Hy gaan dit net nie maak nie. Die man kon dit nie langer uithou nie en hy moes net vir die moordenaars vertel wat hulle aan sy vriend gedoen het. Wat hulle reg gekry het toe hulle met vuurwapens losgebrand het. Hy wou vir hulle vertel dat 'n vrou en kinders nou sonder 'n pa sit, sonder 'n broodwinner. Hy wou ook sê dat hulle sou moes regmaak vir 'n lewe agter tralies. Maar selfs hierdie aksie het vir hom geen troos ingehou nie. Ons is toe na die tyd daar na die koffiehuis toe, die hou van die koffiehuis het vir ons koffie aangebied en ek besluit is 'n perfekte tyd om 'n bietjie debriefing te doen met my staf wat saam met daar was. Ons bietjie gesels en die hele kol uit mekaar uitgehaal en gesê hoe dit gebegin. Okay, ek is baie bly gesê oor wat hulle gedoen het. Van die tekortkome op die kol en sowel as van al die goeie goed wat gebeur het op daai kol. Ja, ons is vroegtydig gewaarsku daarom deur die sekuriteitsouers dat dit baie oproerig is in daai area en ek het wel vir my mense gesê, luister julle, ons moet dit baie versigtig vat. Gewoonlik wat ek doen is ek maak seker dat daar ten minste SAP of iemand daar is wat ons rug kan cover vir ons om seker te maak dat ons nie in gevaar stel nie. Maar ten alle tye hou ek my oë oop al is ek besig om te werk. Ek hou my oë oop en ek kyk rond en ek is heeltyd bewus van wat om my aangaan om seker te maak dat my mense is veilig en myself. Craig en sy kollegas op Beeskof kon toe ontspan, omdat Askof se mense by hulle oorgeneem het. Ons het besluit om verder aan te werk met paramedicus Johan Kilian en sy span. Ons hoef nie lank te gewag het vir 'n toneel nie, aangesien daar 'n berig ontvang is van 'n ernstige motorongeluk op die N3 naby Bedford View. Hierdie bestuurder het teen 'n hoë snelheid in sy motor gery, toe hy teen 'n betonpilaar gebots het. Gelukkig het hy 'n sitplekgordel gedra en sy motor is ook met lugsakke toegerus en dit is wat sy lewe gered het. Ons was van mening dat hy andersins sy lewe sou verloor het as gevolg van die ernstige botsing. Brandweerpersoneel moes hard spoeg om die kar se dakstutte af te sny sodat paramedici die man uit die wrak kon bevry. Hulle sou eers daarna 'n volledige opsomming van sy beserings kon maak. Alhoewel die man gekla het oor geweldige pyn in sy linker heup area. Die ongelukstoneel was onder 'n brug op die hoofweg en mediese werkers moes bond staan om hulle veiligheid as ook die veiligheid van hulle pasiënt te verseker. Paramedicus Antoinette van der Walt was in bevel van die toneel. Toe ons op die toneel gearriveer het, was die patiënt vasgekeer in die motor gewees. Die patiënt het heel wat ernstig gelyk. Die brandweer was klaar op die toneel gewees en was besig om die patiënt so lank uit te sny. En wat ons werk op daai stadium was om die patiënt te stabiliseer. Patiënt se bene het vasgesit en die stuurwiel was op sy borskas gewees. So wat jy dan dink is aan is inwendige bloeding en wat hulle noem query crush injury. So ons het gedink dit is query pelvis fraktuur ook. So wat ons dan doen is ons het vir die patiënt 'n drip opgesit want met sulke groot beserings verloor die patiënt geweldige bloed. En die patiënt het ook geweldige pyn gehad. Ons het vir hom morfine gegee vir die pyn 3 mg. Dit was 'n redelike groot patiënt gewees. Die rede hoekom ons pynmedikasie ook gegee het vir die patiënt
voor ons die patiënt vry uit die kar, die patiënt het geweldige pijn, so jy moet seker maak dat die patiënt daarin verminderde pijn het voordat jy hom uithaal. Nadat die dak van die motor afgesny en verwyder is, kon Antoinette en die ander paramedici daadwerklik met hulle behandeling van die patiënt voortgaan. Hulle moes planne beraam om die spineboard agter die patiënt se rug in te kry, sodat hulle hom veilig uit die sitplek kon haal, sonder om enige verdere beserings te veroorsaak. Toe hulle uiteindelik die patiënt begin beweeg het, het hulle besef dat hy wel 'n ernstige besering op sy linkerbeen opgedoen het. Maar hulle moes nietemin hom uit die motorwrak bevry, ongeag sy pynvlak. Skok het ingetree en die patiënt het begin koud kry. Hulle sou hom vinnig by die hospitaal moes kry. Nadat ons die patiënt uitgehaal het uit die kar uit, het ons die patiënt geïmmobiliseer vir Corrie C-span fracture uitgekla van geweldige rugpyn. Wat jy mag moet doen in die ambulance op pad soontoe is seker maak dat jy 'n goeie secondary ondersoek op jou patiënt doen om seker te maak jy het geen beserings gemis nie. Die patiënt het geweldig gekla van heup. Met hulle aankoms by die hospitaal het 'n dokter en ander mediese personeel op die patiënt gewag. Hulle is vooraf deur Antoinette ingelig oor die patiënt se toestand en die nodige apparaat wat ekstra hulle ingesluit het, het alles gereed gestaan. By die hospitaal se aankoms oorhandig aan die dokter dat Corrie pelvis fraktuur. Patiënt het ook gekla van klavikel wat baie seer is en gevoelig is. Op die sekondêr oorhandig aan die hospitaalpersoneel was daar nie genoteer dat daar eintlik abdominale besering is nie. Dit is meestal die pelvisfraktuur waaroor ons bekommerd was, want dit kan 'n redelike ernstige besering wees. Dokter in die hospitaal het verdere pynmedikasie gegee en patiënt gaan vir verdere ondersoeke en ekstrale. Nou dat haar patiënt veilig was, wou ons by Antoinette weet, hoekom moes sy hierdie werk doen? Dis 'n passie wat ek maar gehad het van dat ek kan onthou. Dit moet 'n passie wees. Jy kan nie in hierdie beroep wees